Hallo, baie welkom as jy ingeskakel het op hierdie uitsending. Ons is in lydenstyd. Ons is besig om te kyk na momente in Jesus se lewe op pad na die kruis toe. Maar ek wil nou heeltemal teruggaan na waarmee Jesus sy bediening begin het. So ons is in lydenstyd en dan kyk ons na hoe hy sy bediening geëindig het. Maar ek dink dit is iets baie belangrik en ook hoe Jesus sy bediening begin het. En dan het hy 3 jaar alles gedoen wat hy gedoen het en ons weet hoe dit geëindig by die kruis. Maar daar's iets baie spesifiek by sy doop. En dit is hoe Jesus sy bediening begin het. So ek nooi jou om saam met my te lees oor die gedeelte van Jesus se doop. So, dit staan in Matteus 3, vers 13 tot 17 lees as volg. In daardie tyd het Jesus van Galilea af na Johannes toe by die Jordaan gekom om deur hom gedoop te word. Maar Johannes het dit probeer verhinder deur te sê, ek moet eintlik deur u gedoop word en u kom na my toe. Jesus het hom geantwoord, nogtans moet jy dit nou doen, want op hierdie manier moet ons aan die wil van God voldoen. Daarna het Johannes ingestem. Jesus is toe gedoop en het dadelik daarna uit die water gekom. Met eens het die hemel bokant hom oopgegaan en hy het die gees van God soos 'n duif sien neerdaal en op hom kom. Daar is ook 'n stem uit die hemel wat gesê het, dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek my. So, my spontane eerste vraag is, waar kry Jesus sy identiteit? Identiteit is nou dalk 'n moeilike woord, maar waar hoor Jesus wie is hy? Wat maak hom spesiaal? Wat maak hom uniek? Hoekom is hy spesifiek geroep? Wat is sy roeping? Dit is identiteit. So waar kry Jesus sy identiteit? En hierdie is nie 'n vraag nie, dis amper meer soos 'n Sondagskool antwoord. Jesus kry sy identiteit uit die hemel uit. Van 'n hoorbare stem van die Vader wat vir hom sê, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. So, dis nie 'n vasvraag nie, dit is waar Jesus sy identiteit kry. Hy kry dit uit 'n stem uit die hemel uit. Nou is my vraag, waar kry jy jou identiteit? Wie jy is, wat jou roeping is, hoe jy in hierdie wêreld 'n verskil moet maak. Nou het ek 'n vermoede, jy hoor nie noodwendig hoorbare stemme uit die hemel nie, en die plek waar jou identiteit vandaan kom is baie meer op die aarde as wat dit dalk noodwendig in die hemel sou lê. Goed. Net na hierdie doop gebeur die volgende. Jesus is versoek in die woestyn vir 40 dae, het hy gevas en die duiwel het hom daar gekry na hierdie doop. So net na hierdie wonderlike belewenis waar Jesus se identiteit bevestig is deur die Vader, gaan hy woestyn toe en die Satan vra vir hom 3 vrae. Hy sê, die eerste een is, wys bietjie wat kan jy doen? So Jesus is nou honger, nou sê hy, vat hierdie klippe en maak dit brood. So wys bietjie, wat kan jy doen? Wys jou mag. Die tweede ding sê hy, spring nou hier af en dan laat die engele jou vang en laat die mense dit sien. Laat almal sien hoe wonderlik is jy, laat almal sien hoe fantasties is jy. En dan die derde ding sê hy, okay, maar wag, buig voor my en dan wat? Dan kan jy al die besittings kry. Ek sal alles vir jou gee, so ver soos wat die oog kan sien. En Jesus sê van al 3 hierdie goeders, dit is 'n leuen. Maar identiteit lê nie in een van hierdie 3 goed nie. So kom ons pak dit uit. Nou Henry Nouwen het aanvanklik vir ons hierdie wysheid gegee, om hierdie 3 plekke waar ons moontlik ons identiteit kan kry, vir ons uiteensit. So die eerste een is, jy kan jou identiteit kry by wat jy doen. Met ander woorde, by jou prestasies. So wanneer jy iemand ontmoet, is die eerste ding wat hulle vir jou vra is, hoorie, wat doen jy vir 'n lewe? En wat se skool is jy? Baie van daai goed het met jou suksesse te doen, die goeders wat jy bereik het. Die doelwitte wat jy gehaal het. En dan, as jy op 'n goeie plek is met jou suksesse en jou prestasies, dan gaan dit goed met jou en jy is gelukkig. Maar as jou identiteit gekoppel is aan dit wat jy kan doen, en jou prestasies, wat as jy nie die span kry nie? Of wat as jy nie bevorder word nie? Of wat as jy regtig hard werk, en niemand sien dit raak of sê eers vir jou dankie daarvoor nie? Dan is ons nie goed genoeg nie. En daar is nou in hierdie era en in hierdie eeu meer doen dinge beskikbaar as wat ons tyd
in 'n week het. Ek dink net aan ons kinders en ons tieners. Daar is soveel legio aktiwiteite, kultuur, sportgewys. Ons het op Sondag provinsiale sport, want Saterdag is skoolligas. Ons het geen ritme meer van Sabbat toe kom nie, want daar is soveel baie dinge wat gedoen moet word. Dieselfde vir ons. Daar is net te veel opsies. Jy is betrokke by jou kind se skool. Jy is betrokke by jou werk. Jy wil betrokke wees by die kerk. Jy wil betrokke wees by al hierdie verskillende plekke en jy het geen tyd vir selfsorg nie. En dan raak ons moeg, oorweldig, oor werk en ons sê sommer 'n algemene term uitgebrand. Want jy wil die hele tyd alles doen. Jy sê nooit nee vir 'n ding nie. En dan partykeer as jy nou die opsie het en jy besluit maar jy gaan kies vir 'n baie spesifieke ding en jy gaan nee sê vir 'n ander ding omdat dit vir jou voel jy kan letterlik nie nou net nog een ekstra ding by doen nie, dan voel ons so skuldig. So jy's dalk baie betrokke by jou kind se skool en jy's baie betrokke by jou werk en dan sê jy maar ek kan nie by die kerk ook betrokke wees nie, maar dan voel jy soos, maar moes ek nie nou maar net dit ook nog gedoen het nie. Geliefdes, die produk daarvan is, ons is net nooit goed genoeg nie. Daar's net eenvoudig te veel balle wat gejuggle moet word. Op 'n stadium voel dit vir ons al hierdie balle val op die grond, maar dan val nie net die balle nie, ons val uitmekaar. Want jou identiteit is eintlik dit wat jy kan presteer. En as jy so oorweldig is, dan mis jy in elk geval die klein vreugdes in elke dag. Jy kan nie raak sien dit wat net voor jou is nie, want jy's die hele tyd besig om te mik vir iets wat nog gedoen moet word, en jy kan nie net in die oomblik net bly wees vir dit wat nou reeds waar is nie. So, identiteit in wat ek kan doen, prestasie. Die tweede ding is, ek is wat ek het. Besittings. Ag, en ons kan nou baie vroom oor hierdie ding wees, maar onthou mode is nie net klere aan 'n lyf nie. Dit sê so 'n bietjie van wie jy is en jy het jou persoonlikheid kom so 'n bietjie uit in jou klere drag. En dis nie net klere nie, maar die buurt waarin jy bly en die kar waarmee jy ry. En wat as jy nie die nuutste goed op die mark kan koop nie, dan kan jy nie saam praat wanneer ander mense daaroor praat nie en dan voel jy so 'n bietjie uitgesluit uit die groep uit. Ons kan vir mekaar sê, nee man, hierdie een is nie waar van my nie, maar dit wat ek het is nie net noodwendig besittings nie. Ek het ook verhoudings. Ek het ook mense. En wat as daardie mense sterf? Dan het ek nie meer hierdie vriendekring nie. Wat as jy moet trek en jy het hierdie wonderlike vriendekring gehad, maar nou is jy depressief want jy het nie meer vriende nie. So ek is wat ek het. En hierdie goed kan alles van jou af weggevat word. Die derde ding is, ek is wat ander van my dink. Met ander woorde, populariteit. So solank as wat almal mooi goed van jou sê, dan voel jy goed oor jouself. Maar die oomblik wat jy kritiek kry of mense begin teen jou gaan, dan raak jy depressief. En dan wat ons doen is, onbewuslik is ons verander onsself, klein goetertjies, om net meer aanvaarbaar te wees vir die samelewing, om eintlik met ander woorde, in te val by dit wat waar is van ander. So as jy nou in 'n vertrek inkom by die skool of by die werk en jy het hierdie goeie soos, ek wens ek was so mooi of ek was so oulik of ek het daai ek wens ek het net meer van dit of meer van dat gehad, dan pas jy jouself aan, want as jy hierdie goed sou kon doen of kon sê of op 'n sekere manier kon wees, dan sou mense jou aanvaar en jou nie teengegaan het nie. En geliefdes, die siklus van om die coolste kid op die blok te wees, is 'n monster. Want jy gaan nooit cool genoeg wees nie. Jy gaan dalk vandag cool wees, maar môre kom iemand anders in die werksplek en dan is hulle die coolste. Maar natuurlik doen ons dit, onthou ons identiteit is om aanvaar te word en om te behoort aan 'n groep en ek is wat ander van my sê en dan kan ons glad nie deel daarmee as mense krities is teenoor ons of as ons beleef hulle hou nie regtig van ons nie of ons word nie betrek by goed nie, dan maak dit ons baie diep moedeloos omdat ons identiteit gesetel is en ek is wat ander van my dink. Nou, identiteit is 'n baie belangrike onderwerp, want jou selfwaarde is direk gekoppel daaraan. Jy voel veilig, jy voel jy behoort en jy voel gelukkig wanneer
ek is wat ander van my sê, ek is wat ek het en ek is wat ek doen, as daai goed in lyn is. Maar so ook, wat as jy nie behoort nie? Wat as dit nie met jou goed gaan nie? Wat as jy 'n klomp goeders verloor? Dan is ons ook nie gelukkig nie. En die werklikheid is, as jou identiteit in enige van hierdie 3 goed is, kan jy dit enige oomblik verloor. Jou huis kan afbrand, jy kan geretrench word by jou werk. Wat as die ekonomie begin druk? Wat as jy moet trek en jou vriendekring verloor? Wat as al hierdie goed kan van jou weggevat word? En die enigste manier om hierdie siklus te breek, om nie elke keer depressief te raak, wanneer ons een van hierdie gedeeltes van onsself verloor nie, is om gesetel te wees in die werklikheid dat ek is 'n geliefde van God. Nou kan jy dink, okay, maar God, die Vader het dit van Jesus gesê. Hy het mos gesê, Jesus is, jy is aanvaar, jy is my geliefde, oor jou vergeeg ek my. En dit maak sin, want ek bedoel, Jesus was mos nou 'n baie nice ou en hy het geen sonde gehad nie en hy was God self. So dit maak baie sin dat dit van Jesus gesê word, maar wat van my? Ek maak baie foute, ek val meer as wat ek staan. Ek is nie perfek nie. Nou wil ek graag vir julle net in Efesiërs lees, en daar's baie tekste in die Nuwe Testament wat sê dat dit wat van Jesus waar was ook van my en jou waar is. So in Efesiërs 1:5 staan, in sy liefde het hy ons, volgens sy genadige beskikking, toe ook al daarvoor bestem, om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Deur die bloed van sy seun is ons verlos, en is ons oortredinge vergewens kragtens die genade van God, wat hy al in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. In Christus het die Heilige Gees, wat deur God beloof is, julle as eiendom van God beseël. Jou identiteit is direk gekoppel aan die identiteit van Jesus Christus. So wat van Jesus waar is ook van jou waar. So kom ek wys vir julle iets van Efesiërs. In die eerste 3 hoofstukke van die boek is daar nie een opdrag nie. Dit het 'n klomp stellings oor identiteit. In Jesus Christus is julle kinders van God. Deur die Gees weet julle is as eiendom van God beseël. So vir 3 hoofstukke word hierdie beginsel dat ons geliefdes van God is as 'n feit gestel. Nie een opdrag nie. En dan, vanaf hoofstuk 4, lees gou Efesiërs 4 vers 1 saam met my sê, ek druk julle dit op die hart, dat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. En dan, in die laaste 3 hoofstukke van hierdie boek, word opdrag na opdrag na opdrag gegee van, hoe leef julle dan nou in hierdie wêreld, as julle die identiteit van Jesus Christus eerste aangeneem het. Nou die belangrike ding vir my is die woord lewenswandel. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die werklikheid dat julle geliefdes van God is, punt. Dis 'n daaglikse oefening en dis 'n daaglikse keuse om al die ander stemme wat ons identiteit wil skeef trek, stil te maak en onsself herinner, ek is 'n geliefde van God. Ja, mense kritiseer my nou in hierdie lewensfase, maar dit maak my nie minder geliefd by die Vader nie. Ja, ek het dalk nie al die goed wat ek wil hê nie, maar ek is 'n kind van God en dis 'n bewuslike keuse. So hier's nou hoe dit nou uitspeel en dit is hoe dit werk. So die dag toe ek met Jaco trou, toe sê die dominee, neem jy hierdie man as jou wettige man en hy sê neem jy hierdie vrou as jou wettige vrou. Daardie dag het ek Jaco se vrou geword. Het ek op daardie stadium geweet hoe om Jaco lief te hê en hoe om sy vrou te wees en hoe om 'n goeie vrou vir Jaco te wees? Ek weet nie, ek sal wil dink dat ek ten minste daar alreeds probeer wees het wat ek graag vir hom wil wees, maar ek leer nog elke liewe dag hoe om Jaco lief te hê. Ek leer nog elke liewe dag van myself en van hom en hoe die ons werk. Maar dit verander nie die feit dat ek regtig eintlik al lank as sy vrou is nie. So, daar het iets van my waar geword daai dag. Al het ek dit nog nie reg gekry nie, al kon ek dit nog nie dadelik alles doen wat gedoen moet word nie. Jy is 'n geliefde van die God van die heelal, ten spyte van jou foute. Ten spyte van die feit dat jy nie perfek is nie. Jy behoort
aan hom. Jy is 'n kind van God. Punt. Verdien jy om sy kind te wees? Wel, nee. Kan jy leer om 'n goeie kind vir die Vader te wees? Ja, natuurlik, in proses, maar jy is dit reeds. Geliefdes, ons spandeer soveel van ons energie aan hierdie 3 goed. As jou lewe 'n lyn is en jy's bo die lyn as jy baie het, as almal mooi goed van jou sê en as jy al jou prestasies bereik, maar nou weet ons, hierdie ding gaan weer onder die lyn. Nou verloor ek my vriendekring, ek verloor my finansiële sekuriteit. Ek is onseker oor 'n prestasie wat ek nou gehoop het ek sou behaal en nie. En ons hele lewe is op hierdie lyn bo onder en so word ons geluk ook. Dan is ons gelukkig want nou het ek iets goed gedoen. Nou is ek ongelukkig want mense vat my nie soos ek is nie. En so maak ons hele lewe op en af. So dit kan nie net met jou goed gaan as jy in 'n mooi huis bly, ander van jou hou en jy 'n klomp prestasies het nie. Want jy gaan altyd soos 'n mislukking voel die oomblik wat die ekonomie begin druk, as ander teen jou begin gaan en as jy nie alles reg kry wat jy wil hê nie. En dit is wat Jesus gedoen het. Hy het net geweier om op die rollercoaster wat die Satan vir hom wou vat, te klim. Hy het net gesê ek is 'n geliefde van die Vader, punt. En ek gaan vanuit daai werklikheid uitleef. En dan weet ons in Jesus se hele bediening en veral ook sien ons dit aan die einde van sy lewe. Toe Jesus in Jerusalem inkom op Palm Sondag, toe prys hulle hom, Hosanna, Hosanna. Toe moet daar tussen hom en Barnabas gekies word. Toe skree hulle, kruisig hom, kruisig hom. So Jesus is geprys deur mense, maar hy is ook gekritiseer deur mense. En Jesus het net nie eintlik enige een van hierdie 2 stemme so hoog geag, dat sy emosies aan hierdie goed vas was nie. Hy was net 'n reguit lyn van ek is 'n geliefde. Julle, dit is ons anker. Dit is die werklikheid waarvan uit ons moet leef. Jy is 'n geliefde van die Vader. Punt. Jesus Christus is verwerp, maar hy is ook geprys. En ek dink die anker in ons lewe is as ons kan ontdek dat ons geliefdes van God is. En dat jou eerste liefde eintlik Jesus was. In Johannes staan daar, wees lief vir mekaar omdat God julle eerste lief gehad het. Eerste lief gehad het. Jou eerste liefde is God. Jou eerste identiteit is God. Die mense die naaste aan jou kan jou ook die seerste maak. Die mense wat jy dink jou die liefste het, kan jou so diep teleurstel. Want onthou, hulle liefde is ook maar beperk, want hulle het hulle eie teleurstellings. Maar die een liefde wat nooit wankel nie, is die liefde van die eerste liefde. Want God se liefde word nie beïnvloed. God se liefde vir jou word nie beïnvloed deur wat jy doen, wat jy het en wat ander mense van jou sê nie. Mens kan dit amper nie dink nie. Want ons is so op hierdie 3 goed ingestel, dat ons amper nie meer onsself helder en duidelik kan sien nie. So dit wat jy nou dalk vandag hoor is vir jou mooi en goed. En jy dink, ja, ek is 'n geliefde van God. Maar daai ding word ook daagliks getoets, op juis een van hierdie 3 vlakke. Op ek is wat ek het, ek is wat ek doen en ek is wat ander mense van jou sê. En as jy jouself betrap dat een van daai 3 goed verklap dat jou identiteit eintlik binne in daai spasies lê, moet jy baie duidelik jouself net weer terugbring na die anker toe. Na die werklikheid toe, dat ongeag van wat hier op hierdie aarde gebeur, jy is 'n geliefde. En dan as jy daai werklikheid het, en dit kan binne in jou grond skiet, dan sê ek, gaan doen jou beste. Gaan leef vanuit roeping, werk lekker hard, belê in verhoudings. Natuurlik moet ons binne in verhoudings leef. Jesus se hele bediening was ook gegiet in verhoudings. So belê dan in goeie verhoudings en wees dankbaar vir wat jy het. Hopelik seën die Here jou met 'n klomp mooi goed in jou lewe. Maar wees dan dankbaar. Belê in verhoudings en doen jou beste, maar nie omdat dit is wie jy is nie.
Maar juis omdat jy 'n geliefde van God is, het jy die moed om in hierdie wêreld in te tree en so te leef. Ek is gelukkig. Ek is tevrede ten spyte van. Kom ons bid saam. Liewe Here, baie dankie dat U ons God is. Jesus, dankie vir U voorbeeld. Hier in lydenstyd kom wys U vir ons dat U aan die einde van U lewe alles verloor het. Dit wat U het, die klere aan U lyf is letterlik afgestroop. Dit wat mense van U sê, was baie kras en krities. U is letterlik vervolg. Liewe Here, en dit wat U doen, het niks te doen gehad met wat mense van U verwag het nie, want dit wat U nou volgens mense moes doen is om die Romeinse ryk met 'n swaard te kom oorskadu, en U was net die geliefde van die Vader, en U het net gedoen wat hy van U verwag, en dit het tot ons redding gesprei. Dankie vir U voorbeeld, dankie dat ons ook geliefdes van U mag wees. Amen. Jy is geliefd. Dit is jou identiteit. Amen. God is liefde, juich ons harte, en bedenk wat liefde doet, dat hij ons zijn ziel gespierd, om ons zonde te verzoenen. God is liefde, juich ons harte, en bedenk wat liefde doet, dat hij ons zijn ziel gespierd, om ons zonde te verzoenen. Hij benieuwste liefhebber, en het liefde ons vergeet. Nou kan ons zijn God geboren, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. God is liefde, juich ons harte, en bedenk